Badkamers, hulle pee en doen hulle ding langs ons badtoilets. Ons moet het skoon maak. Weet, ek meen tannie gaan nie gaan en ander mense se goed optel nie, met jou hande nie. Verstaan? Dan kom hulle hierso, hulle lê krag hierso vir die mense wat hierso in die langs aan ons lê hulle krag vir hulle sports. Hulle lê krag kabels hierso deur vir beach parties vir die swartes wat hierso kom party hou. Ons is hierso hoe lank al? 6, 7, 8, amper 'n jaar wat ons hierso onder krag sit. Wat hulle nie net daai paal kan vat en vir ons hierso sit vir krag. Vir die kinders en vir die ou mense. En dan die beste van alles is toe ons vir public safety die eendag gebel het, toe ons 'n groot probleem gehad het, want dis nie hekke goed wat ons kan stop om te sê hulle mag nie inkom. Toe kom die swartes, 3-4 van hulle, toe val hulle my boetie hier aan. Toe bel ons public safety, 'n klomp swartes van public safety, en toe ek my broer wil help, toe word ek in die van gegooi. En my ander neefie, toe word ons in die van ingegooi. Toe vra ons maar wat van hulle wat ons hier aangerand het. Nee, jy weet nie van wat jy praat nie. Kom, laat ons ry. Hulle het my uitgelaai en my neefie gaan dikskop daar onder by die veldjie. Het hulle hom gaan dikskop. Public safety se swartes. Nou, ons vat dit as rasisme, want dit is wat ons dit noem. Hulle sê ons is rasisme, maar hulle is die grootste rasisme. Want as hulle hierso kom, kom soek hulle vir moeilikheid. Ons gaan nie daar in die velde gaan soek moeilikheid nie. Verstaan, hulle kan vir die swartes wat gedrink is, wat beach parties en gesuiperheid daaraan hou, kan hulle krag voorgee. Maar ons wat sukkel hierso, kan hulle nie vir ons krag gee nie. Nie is prepaid niks. Sal julle betaal vir die krag hierso? As hulle moet vir ons prepaid meters insit. Ek meen, hoe gaan jy krag steel as jy 'n prepaid meter hier in? Verstaan? As jy 'n prepaid meter hier insit, jy moet betaal vir daai krag. As jy nie betaal nie, dan het jy nie krag nie. Verstaan? So ons sal daai 50 of 100 rand weet ons betaal om, vir 'n aand om op 'n generated krag te gebruik. Is baie. Ek meen ons gebruik 20 rand 'n aand om net vir 4-5 ure krag te hê op 'n generator. Waar jy daai 20 rand vir 'n hele dag kan gebruik. Miskien 2 dae kan gebruik. Dit is hoekom ons nie al werk ons kan ons nie uittrek nie. Want daai petrol omkoste, ons kos omkoste, gee ons so groot val dat ons nie kan bekostig om maar buite te gaan bly nie. Weet, as ons moet prepaid krag gebruik, waar ons 200 se krag in 'n paar dae kan gebruik, kan ons R200 'n maand deurkom wat ons daai bietjie geld kan gespaar het om miskien 'n lewe buite te kan gaan maak. Maar ons kan nie.